Môre groot 9. So eerstens wil ek net 'n paar onduidelikhede regstel oor julle taak wat ek vir julle die 14de Mei gegee het met die vorige les. Okay, so eerstens baie dink julle moet die produk self maak, so met ander woorde julle moenie nou vir julle ma sê om hierdie bestaan julle te gaan koop. Julle wil dit nou maak nie, want dit is glad nie nodig nie. Dit gaan oor die proses van die produk. So met ander woorde, dit gaan oor die berekeninge van wat dit gaan kos om die produk te maak en hoeveel teen hoeveel jy dit gaan moet verkoop sodat jy 'n wins maak. Dan gaan dit ook oor die verpakking lyk, so jy hoef nie die verpakking te bring met die eindproduk binne in nie. Jy moet net die verpakking bring soos hoe dit gaan lyk. So jy hoef dit nie nou te gaan maak om in jou verpakking te sit nie. OK. So ek hoop almal verstaan nou en weet wat aangaan. Dan gaan ons gou-gou hersieningshuiswerk doen oor die prysteorie en die drie sektore. So dis net huiswerk wat ek vir julle gee. Julle kan dit in julle boeke doen of folio en later inplak. En dan sal ons dit weer merk. OK. So hier is die eerste huiswerk vraag oor prysteorie. Dit sê bestudeer die vraag en aanbod grafiek hieronder en beantwoord die opvolgende vraag. So eerstens het ek gevra wat is die aanvraag teen 'n prys van R6. Vraag 2. Wat is die prys wanneer die aanvraag 10 eenhede is? Vraag 3. Hoeveel sal verskaf word teen 'n prys van R8? Vraag 4. Wat sal die prys wees as die aanbod 40 eenhede is? Watter prys sal die verskaffer kan vra as die aanvraag 80 eenhede is? Vraag 6. As die verskaffer 10 eenhede wil verkoop, watter prys sou hy kon vra? Reg, nou met die volgende vraag moet jy hierdie inligting in die tabel gebruik om die vraag en aanbod krommes vir DVD's by die plaaslike DVD-winkel te trek. So jy moet die grafieke trek. Verseker dat daar byskrifte is by die asse, soos op die Y-as en die X-as moet jy dit benoem en die grafiek self en die vraag en aanbod krommes. So jy moet sê hierdie is die vraagkurwe en hierdie is die aanbodkurwe. Dan moet jy identifiseer wat die ewewigsprys is en die ewewigskwantiteit. Dan huiswerk oor die sektore van die ekonomie. So jy moet die volgende uitreiksel lees uit Wikipedia oor die Suid-Afrikaanse ekonomie en beantwoord aan die vraag. So die uitreiksel sê die huishoudelike telekommunikasie infrastruktuur verskaf modern en doeltreffende dienste aan stedelike gebiede, byvoorbeeld cellulêre en internetdienste. In 1997 is Telkom die Suid-Afrikaanse telekommunikasie semi-staatsinstelling gedeeltelik geprivatiseer en hulle het 'n strategiese ekwiteitsvennootskap aangegaan. 5 cellulêre maatskappye telekommunikasie netwerk ter wêreld te hê. Die 5 belangrike cellulêre verskaffers is Vodacom, MTN, Cell C, Aita in besit van Symitar Instellings Telkom en Virgin Mobile. So vraag 1 het ek gevra tot watter sektor behoort telekommunikasie? Vraag 2 hou 'n sin aan uit die uitreksel.
hierboe wat aandui dat Suid-Afrika nie agter die res van die wêreld is nie. Is dit nodig dat die Suid-Afrikaanse ekonomie telekommunikasie verbeter? Hoekom sê jy so? Vraag 4. Hoe weet jy dat daar kompetisie is tussen die verskaffer van cellulaire telefone in Suid-Afrika? En dan vraag 5. Watter cellulaire telefoonverskaffer gebruik lede van jou gesin? Indien jy nie seker is nie, vra hulle. En dan vraag 6. Hoe help 'n cellulaire telefoon jou en jou gesin op 'n daaglikse basis? So as jy nou sukkel om hierdie huiswerk te doen, dan kan jy altyd teruggaan na die volgende lesse se werk en gaan kyk na dit om weer te onthou hoe om dit te doen en dan kan jy weer probeer indien jy sukkel.